Hallo, ek is Etie. Welkom by my kanaal waar ons als saam doen. Vandag gaan ek julle wys hoe my ma se maklike suurlemoen yskas tert te maak. Dit is een van my gunsteling terte. Kom ons gaan leer die bestanddele. 1 pak tennisbeskuitjies. 1 blik kondensmelk. 125 ml suurlemoensap. 5 ml gerasperde suurlemoenskil. Die vla bestaan uit 500 ml melk, 3 eetlepels vlaapoeier. Na verdere ondersoek dink ek die vla moet dikker wees. Gebruik eerder 60 ml vlaapoeier, 4 eetlepels. En 2 teelepels suiker. Ek gebruik hierdie 21 by 21 cm tertbak. Dit is 'n glasbak, maar jy kan enige bak gebruik wat vir jou werk. Stap 1. Maak die vla. Skink 500 ml melk in 'n glas maatbeker en sit dit eenkant. Gooi 'n halwe koppie van die melk uit in 'n beker. Voeg die vlaapoeier by die melk in die beker. Meng dit goed en plaas dit eenkant. Voeg 10 ml suiker by die oorblywende melk in die maatbeker. Meng dit goed en plaas die maatbeker in die mikrogolf op volkrag vir plus minus 4 minute. Wanneer die melk begin borrel, haal die maatbeker uit die mikrogolf uit. Voeg die vla by, maar maak seker dat jou vlaapoeier opgelos is voor jy dit byvoeg. Onthou om dit weer goed te meng. Sit die vla in die mikrogolf op volkrag vir 2 minute. Roer dit elke 30 sekondes. As die vla nog nie opgekook het na 2 minute nie, sit dit terug in die mikrogolf op volkrag tot dit opkook. Haal die maatbeker uit die mikrogolf en sit dit in 'n bak koue water. Na 'n minuut sprinkel 'n bietjie suiker bo-op en los dit in die koue water. Pak die beskuitjies in die bak. Gooi die kondensmelk uit in die mengbak. Rasper die suurlemoenskil oor die kondensmelk. Voeg die suurlemoensap by. Meng dit goed. Skep die mengsel oor die beskuitjies. Pak die tweede laag beskuitjies. Meng weer die vla. Giet die vla oor die beskuitjies. Krummel van die laaste paar beskuitjies bo-oor. Wag tot die tert afgekoel het en plaas dit dan in die yskas vir ten minste 4 ure. Dit is natuurlik lekkerder as jy wag tot die volgende dag om dit te eet.